Ek werk al baie baie jare met jong mense en dit is vir my asof te veel jong mense vandag net voortploeter. Hulle go with the flow in plaas van dat hulle werklik leef soos die Here in gedagte het dat jy moet leef. Oorvloedig en oorwinnend. Dit is die woorde wat Jesus vir jou in gedagte het. Lewe in oorvloed en lewe in oorwinning. Nie net ploeter voort en go with the flow nie. Dit is vervelig. Dit is partykeer skadelik. Dit verwoes partykeer jou lewe. Johannes 10 vers 10 sê juis, en Jesus praat hier. Hy sê: 'n Dief kom net steel en slag en uitroei. En dit is vir my so half deel van ploeter net voort en go with the flow en gee toe aan groepsdruk. 'N Dief wat steel en slag en uitroei. Maar dan kom die goeie nuus. Ek, Jesus, het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Dis wat Jesus vir jou wil gee. Moenie die leuns van die dief glo nie. Uiteindelik gaan hy steel, hy gaan slag, hy gaan uitroei en Jesus gaan vir jou lewe in oorvloed gee. Dis jou keuse.